Dr. Marie. Dr. Marie! 3 maande se verpligte terapie en dan sal jy verslag weer geëvalueer. Terapie is vir mense wat hulp nodig het. So ek het geen keuse hier nie. Die raad het besluit. Dis powerful, hè? Huh? Bietjie chicken soup. Chicken soup. Ek is mal oor chicken soup vir die sal. O ja, ek ook. My naam is Vivian. Ek is hier want ek het 'n tekort aan serotonien. Ontspan, die groot depressie is verby. My man was fantasties. So ma was van plan om sy as te gaan strooi sonder my. Ek het jou saamgenooi. Ander vrouens in die tydskrifte en op advertensies met hulle kinders en hulle gloei so en hulle laat dit alles net so maklik lyk. Avontuurterapie is 'n geleentheid om ons kliënte bloot te stel aan 'n wêreld wat hulle nie normaalweg sou ervaar nie. Julle is nie ernstig nie. Dis veldskool. Dames, is julle reg vir hierdie avontuur? Wat se ergste wat kan gebeur? 'n Slangsteek, infeksie, gedrink, slange, 'n klim in die kaak, toiletpapier. Welkom by die Oranje Rivier. Waarwe verplaas in die noorde, is dit op die mees afgeleë deel van ons land. Wow, that would have left us. Elona deel nie, sy voel sy mors van tyd. Hulle weet nie wat ek voel nie. As jy nie wil wees nie, hoekom het jy dan gekom? Big Bunny, ons gaan dubbel so hard saam met rooi. Hard rap! Hou vas! Ons het niks om te drink. En ons het niks om te eet nie. Guy is 10 keer nog dood. Guy! Niemand verwag ons vir nog 2 dae nie en dan is dit te laat. Wie gaan ons help? Ons moet ons self help. Hierdie is mos 'n selfhelpgroep. Toe maar toe. Ek het blomme gekoop. Behalwe vir 1 kg of 20. Dit is al nie so verskillend, hè.